1 Korintiërs 1 vers 18 sê: Ek besef hoe belaglik die boodskap van die kruis moet klink vir hulle wat verlore gaan. Maar vir ons wat verlos word, is dit die krag van God. Die kruis is meer as net 'n simbool, dis 'n bron van oorwinning vir elke persoon wat kom buig in die skaduwee daarvan en Jesus aanvaar as hulle saligmaker en verlosser. Romeine 6 vers 10 sê dat Jesus sonde vir eens en vir altyd oorwin het toe hy aan die kruis gehang het op Golgotha. Hy het die mag van sonde oor ons almal gebreek. Ons lewe nie meer as slawe vasgevang in sonde nie. Sy dood en opstanding het ons waarlik vrygemaak. Wanneer ons gehoor gee aan sy uitroep en Jesus aanneem as verlosser, was sy bloed ons skoon en versoen ons met die Vader. En soos wat ons ons kruis opneem elke dag om hom te volg, maak dit ons vry, volwasse en perfek in die oë van die Vader. Vir die wat gered is, Jesus roep ons gedurig terug na die kruis, want dis waar die krag lê. Bring jou mismoedigheid, jou gebroke hart, jou aanskerwe droom, jou rebelse kinders, jou messed up huwelik, wat dit ook al mag wees, en kom lê dit neer by die kruis. Hier kan enige iets wat dood en gebroke lyk opgewek word en nuut gemaak word. Wat het jy nodig om by sy voete neer te lê vandag? Abba Vader, dankie Here vir u kosbare woord. Dankie dat ons kan weet dat ons dit wat ons nou nog bietjie afdruk en aftrek en kom neerlê by die kruis. Dankie Jesus vir dit wat u aan die kruis vir ons gedoen het. In Jesus se naam. Amen.